welkom julle. Alright, in hierdie video gaan ons bietjie kyk na die middelpuntstelling. Nou, die middelpuntstelling is weer eens, dit is 'n bewys van iets, so ons gaan nou meetkundig bewys dat wanneer jy 'n lyn tussen twee middelpunte in 'n driehoek, so die middelpunt van die een kant en die middelpunt van die ander kant, soos daar 'n lyntjie trek, dan gaan hy parallel, daai lyn gaan dan parallel aan die ander sy en die derde sy wees van daai driehoek. En hy gaan die helfte so lank wees soos daar sê. So dit is wat ons nou wil gaan bewys. Alright, so, die eerste ding is wanneer hulle vir die stelling gee, daai stelling sê die lynstuk wat die middelpunt van twee sye van 'n driehoek verbind, is eweredig aan die derde sy van die driehoek en die helfte van die lengte van daardie sy. So wanneer jy stellings doen, dan gaan skryf jy drie goed dadelik neer, nê? En jy moet hierdie goed memoriseer. En dit is die eerste ding is wat is gegee? Alright, so, soos ek hier klaar gesê het, gegee is driehoek ABC, ek bedoel dis straightforward, AD is gelijk aan DB en AE is gelijk aan EC. Dit is gegeen, jy kan dit aflei net van om die stelling actually net te lees. Alright, so dan die tweede ding is, wat moet ek bewys? So dit wat ek moet bewys is, ek moet bewys dat DE lê parallel aan BC en ek moet bewys dat DE is die helfte van DC. Alright, so dit is die tweede deel van dit. Alright, en dan kom die derde ding wat jy moet neerskryf, en dit is bewys. Nou daai bewys kom gewoonlik, of begin gewoonlik, met die konstruksie van iets. So jy gaan dan sê, konstruk, party keer, party handboeke en party onderwysers leer jou in plaas om te skryf die laaste een bewys, skryf hulle konstruksie. So dit is nou om jou te help om hierdie stelling te kan bewys. So ons het dan nou, wat nou, ons gaan dit nou skryf bewys, soos gegee, moet bewys, bewys. So dan verleng ons DE. So dis nou wat ek nou gaan gou wys. So hulle sê verleng DE. So DE verleng ek. Alright. So dat DE, so verleng DE na F, so ek verleng hom na F toe. Maar soveel so dat DE, dat hierdie ene, net so lank is soos daai ene. So dat DE gelijk is aan EF, en dan trek jy CF, of jy kan skryf verbind CF. Is eintlik maar soos 'n storie wat jy vertel. So dan verbind ons hom. Nou het ons daar twee driehoeke, soos jy kan sien. Ons het driehoek ADE en ons het driehoek CFE. Alright, nou kan ons begin en hierdie stelling bewys. Nou net gou vinnig, ek gaan net gou vir jou die plan van aksie verduidelik en dan gaan ek vir jou, dan kan ons dit gaan neerskryf. So jy moet altyd probeer om 'n plan van aksie eers te kry en dan, want dan skryf jy dit neer in 'n mooi manier sodat die eksaminator dit kan verstaan. So met hierdie wat ons hierdie twee wil parallel bewys en dan die helfte nou van daai een is, ons gaan dit doen deur DBCF, deur hierdie vierhoek, nee, vir die vierkant wil ons 'n parallelogram bewys. So hoe gaan ons dit doen? Wel, die een manier om 'n parallelogram te bewys is om een paar teenoorstaande sye parallel en kongruent te bewys. Ag, parallel en gelyk te bewys. En dis presies wat ons hier gaan doen. Is ons gaan hierdie twee driehoeke gaan ons kongruent bewys. Sodra ons dit kongruent bewys het, beteken dit dat CF gaan gelyk wees aan DB, want onthou, as hierdie twee driehoeke kongruent is, dan is CF gelyk aan AD en AD is gelyk aan DB en daarom is DB dan gelyk aan CF. En dan het ek klaar een paar teenoorstaande sye gelyk. Nou moet ek hulle nog parallel gaan bewys, maar dit is nou nie te moeilik nie, want ons kan sê dat hierdie hoekie C is mos gelyk aan hoek A. Daai twee hoeke gaan gelyk wees as gevolg van die kongruensie en dit beteken dan dat hierdie lyn AD is parallel aan CF as gevolg van verwisselende binnehoeke wat gelyk is. En dit beteken dan dat DBCF is 'n parallelogram. En omdat dit 'n parallelogram is, kan ek dan sê dat DE is parallel aan BC. So dadelik het ons dit bewys as gevolg van die parallelogram. En dan die tweede ding wat belangrik is nadat ons dit geskryf het, kan ons nou gaan sê, maar alright, omdat hierdie een, en met 'n parallelogram se eienskappe, is teenoorstaande sye is mos gelyk aan.
So dit beteken DF is gelijk aan DB, maar DF is gelijk aan 2DE en daarom is DC gelijk aan 2 maal DE. Right, so daar het ek nou min of meer net gevinnig deurgepraat. Kom ons gaan skryf dit neer, maar ek hoop het maak bietjie sin die plan van aksie hoe ons dit gaan bewys. So die eerste ding is die congruentie van die twee driehoeke. So daarmee begin ons. So skryf in driehoek. Gaan die bo begin. So sê in driehoek ADE en driehoek. Nou probeer altyd die hoekies wat ooreenstem ons met die regte met die hoeke is driehoek C en dan driehoek A en C sal dieselfde wees, so CFE. Nou, as jy dit oorspronkelijk gaan neerskryf, dan is dit nie noodwendig die orde so belangrik nie, want jy het nog niks jy het gelijk aan mekaar bewys nie, maar aan die einde, as jy nou sê, daarom is die congruent aan die, dan moet jy hulle in die rechte volgorde gaan skryf, en nou weet jy ons wat se hoeke is gelijk aan wat se hoeke. Alright, so, nou gaan ons, en so is right, ons weet dat DE is gelijk aan EF, en dit is ons deurkonstruksie. Ons het in die constructie het ons dit so geteken dat DE gelijk is aan EF. Ons kan dan ook gaan sê, wat belangrijk is, is dat AE is gelijk aan EC, en dit was gegee, alright, AE is gelijk aan EC, is gegee, en nou kan ek gaan sê dat AED is gelijk aan CEF. Right, hulle is die selle, want hulle is teenoorstaande. Ag, regoorstaande. Hoeke. Right, so nou het ons dit, en daarom kan ek nou dadelijk gaan sê dat driehoek ADE is congruent aan driehoek CFE. Right, so hulle is congruent, hoekom? Want dit is sy hoek sy. Daar het ek nou hierdie twee congruent bewys. As gevolg daarvan kan ek nou gaan sê dat dat hierdie sy, so hierdie sy CF is gelijk aan AD. So CF, so daarom is CF gelijk aan AD. Nee, want hulle is congruent bewys. Jy kan nou hierso gaan sê as rede is die congruentie, maar dit is nou eintlik die gevolgtrekking direk aan na, is daarom is dit gelijk aan dit. En dan kan ons sê, maar AD is gelijk aan DB, dit is gegee, en daarom is A, is DB gelijk aan CF. Alright, so nou het ons bewys dat hulle gelijk is. Soos julle kan sien, het ons nou bewys, hulle twee is gelijk. Right, nou wil ons bewys dat hulle, so hulle is gelijk, maar hulle nog nie bewys dat hulle is parallel. Alright, so nou die volgende ding wat ons gaan bewys met parallellyne, is ons gaan sê dat hierdie hoekie, so hoekie C of FCA of ACF, so ACF is gelijk aan hoek CAD en dit is ook as gevolg van congruentie, soos driehoek ADE is congruent aan driehoek CFE. En nou kan ons gaan sê, maar ok, daarom is AB is parallel aan CF. Want as daai hoekie gelijk is aan daai hoekie, dan beteken dit is verwisselende hoeke gelijk. En daarom is hierdie twee parallel aan mekaar. En dan kan jy sê, en daarom is A of DB DB CF
is een parallelogram. Hoe kom? Want dit is een paar, so nou moet ons die rede gee, en die rede, so gaan dit so 'n bietjie opskuif, is een paar teen oorstaande sye gelyk en parallel. So dit is dan nou hoekom hier die hele ding een parallelogram is. So nou het ons bewys dat hy is een parallelogram. En hy is nou, so hier die hele ding, en as ek dit nou sommer in pink kan gaan sit, hier die hele ding is een parallelogram. Okay. Nou dat dit een parallelogram is, kan ek verder gaan en actually gaan bewys wat ek moet bewys. So nou kan ek sê, daarom, alright, daarom is DF, ek kan sê DF, so DF is parallel aan BC, nee, want dit is teenoorstaande sye, so dit is die eienskappe van een parallelogram, en teenoorstaande van een param, en daarom is DE parallel aan BC. Alright, so daar is ons eerste eenetjie nou klaar bewys. Nou wil ons die tweede een bewys. Nou die tweede een, ek gaan sommer net hier aangaan vir spasie. So daar gaan ons sê, maar DE, ach, DF is gelyk aan BC, want dit is ook teenoorstaande sye van param is gelyk. Hierso is teenoorstaande sye van param is parallel. Alright, so ek moes net dit ingesit het. Hier kan ons nou sê dit is gelyk, want teenoorstaande sye van 'n param is gelyk. En daarom is DE is gelyk aan DF is gelyk aan BC en DE is gelyk aan 2DF. Nee, en dan kan ek sê, daarom is BC gelyk aan 'n half, of jy kon nou gesê het, 'n half BC, maak nou nie saak nie, 2DE, en daarom kan jy eintlik sê, dat DE is gelyk aan 'n half BC. En dit is nou maar net 'n wiskundige wat jy so uiteensit. En daar het ons dit. En daar het jy jou middelpuntstelling bewys. En daar het jy bewys dat hierdie lyn parallel is aan daai lyn. En jy het bewys dat hierdie is hierdie 'n x-lengte is. Dan is hierdie 'n 2x-lengte. Ek hoop hierdie maak 'n klein bietjie sin van middelpuntstelling. Hoekom? Want onthou, die groot ding is ons met die middelpuntstelling kan bewys. Nou kan ons dit net gaan gebruik. Nou kan jy net die eienskappe gaan toepas. Maar jy moet dit kan bewys en sê, maar dit is so, kyk, hier is die bewyse daarvoor en daarom kan ek dit nou net gebruik. So jy hoef dit elke keer te bewys nie. Jy moet een keer dit kan bewys en dan kan jy dit net gaan toepas. So, ek weet dit is baie geskryf en so aan, maar gaan kyk daarna. Maak seker jy weet hoe om die middelpuntstelling te kan bewys. En dan ja, laat weet as jy enige vrae het. En dan sien ek jou in die volgende video.